nou ons herdenk vandag, ons herdenk vanaand Hemelvaart. En hoor jy, daar's eintlik bitter min dae herdenk in die geskiedenis. Eintlik die enigste dag wat kinders van die Here, praat nou van die kerk, gereeld herdenk het, was eintlik die opstanding van Jesus. En dit het hulle weekliks gedoen, deur om Sondag bymekaar te kom. En hulle het dit die dag van die Here genoem. Hoekom het hulle die dag van die Here genoem? Want dit is die dag waarop Jesus opgestaan het, op die Sondag, nie op die Sabbat nie. En ons herdenk dit. Maar ek dink dit is goed. Ek dink dit is goed om Hemelvaart te herdenk, want ons kan op een dag in die jaar stilstaan en onsself herinner aan een van die kerngebeure wat ons geloof kom vorm het. En ek wil dalk net vir julle op datum bring, ek wil 'n kort geskiedenis van die aarde, van die wêreld, gou-gou vir julle sê, net om julle te bring tot by vanaand, vir as jy geweet het, jy verstaan nie waar vanaand inpas nie. So, kort geskiedenis van die aarde. In die begin, voordat daar enigiets was, ken ons die verhaal van Genesis 1 en 2, het God die aarde geskep. Alles was woes en leeg, het die water geskei van die lig, uit die lig in die hemel gewelf geskei, en hy het so sistematies alles geskep, soos wat ons dit vandag ken. Ek sal nou ietsie meer daaroor sê. Daarna het hy 'n tuin aangelê tussen die Tigris en die Eufraat en het dit Eden genoem. Die tuin van Eden. En hy het die plek mooi gemaak en hy het Adam en Eva gemaak as die kroon van sy skepping. En na alles wat hy gemaak het, het hy gesê dit is goed. Behalwe toe die man gemaak het. Toe die man klaar gemaak het, toe sê hy, dis nie goed nie. Regtig, gaan lees dit, staan net so. Is nie goed nie. Natuurlik was 'n paar sinne by wat sê, dis nie goed dat hy alleen moet wees nie. Wie van die mans kan sê amen daarop? Amen, mans, jy kan nou punte maak met jou vrou. So toe maak hy Adam en Eva, en hy stel hulle aan oor die skepping, hy stel hulle aan oor die skepping om te heers oor die skepping. Natuurlik ken julle die verhaal, Satan, die slang, was listiger as al die ander diere, en hy toe na Eva toe gekom, nou daar's 'n lang storie agter dit, wat ons nie vanaand kan ingaan nie, maar hy teiken vir Eva, en hy begin aan Eva in haar hart twyfel saai oor wat die Here gesê het. En hy sê, as jy van hierdie vrug eet wat God jou belet het, dan sê jy wees soos hy, deurdat jy alles weet. En om langs toe die kort te maak, sê toe van die vrug eet, so het sonde in die wêreld ingekom. So het gebrokenheid in hierdie wêreld ingekom. So het seer en alles wat ons ken wat sleg is, die teenoorgestelde van goed wat God alles gemaak het, in hierdie wêreld ingekom. Maar weet julle wat is vir my persoonlik deel van die hartseerste oomblik, is toe sy die vrug vir haar man gee, maar die Bybel sê wat by haar staan. En dit is eintlik die oomblik toe Adam die mensdom in die steek gelaat het. Dit was nie Eva se fout nie. Adam moes sy vrou beskerm het. Maar dis 'n preek vir 'n ander dag. Van daar af gaan alles baie vinnig agteruit. Gaan baie vinnig agteruit. Ons tot by Noag en dan by Abraham begin God weer die herstel. By Abraham sê God, Abraham, ek gaan jou tot 'n groot nasie maak. Ek gaan vir jou 'n seun gee en deur jou nageslag gaan die hele wêreld geseën word. Natuurlik dit kry sy gestalte toe Jesus Christus gebore is. En nou dis Kersdag wat ons mos herdenk. Jesus is gebore en Jesus kom maak reg alles wat Adam stikkend gemaak het. Hy kom skep 'n nuwe geleentheid. Hy kom maak die deur oop. Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Hy kom maak die deur oop en hy sterf vir my en jou in ons plek aan die kruis, sodat wie ook al hom aanneem en in hom glo, nie verlore hoef te gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Wat ek en jy moet aan vashou is dat Jesus was totaal sondeloos. As hy sonde gehad het, kon hy nie in my en jou plek gesterf het nie. Hy was totaal en al sondeloos, sodat hy die straf vir ons kon gevat het. En hy betaal die prys in my en jou plek. Nou oké, okay. Ons weet hoe, met Paasnaweek het ons gesê, hy het op die derde dag weer opgestaan uit die dood, so die graf is leeg, so die dood oorwin. Maar Jesus is toe op aarde en hy het toe vir die volgende 40 dae op verskeie geleenthede vir oor die 500 mense verskyn. So dit was totaal en al onbetwisbaar dat Jesus werklik opgestaan het. Ek bedoel 500, jy kan een persoon om die bos lei, jy kan 10 mense om die bos lei, maar 500 mense kan nie dieselfde visioen sien te gelyk nie. So met ander woorde, ons onbetwisbare bewyse dat Jesus opgestaan het en ons is nou by 40 dae later wat Jesus verskyn het by Hemelvaart, wat hy opgevaar het hemel toe. Nou, dit was nie in die aand nie, dit was deur die dag gewees, en
En Jesus se hemelvaart is merkwaardig. En ek wil net vir julle sê hoekom dit belangrik is dat ons vanaand hier is en hoekom ons hemelvaart herdenk en hoekom dit vir ons as kinders van die Here belangrik is, want die hemelvaart wys dat dit wat Jesus moes doen het op aarde het afgehandel. Hy's nou klaar. Sy werk is klaar. Hy gaan nou op en dit wys hy was suksesvol. Hy die werk wat hy gedoen het was is nie klaar nie, maar dit goed gedoen en is afgehandel. En dan nog 'n belangrike ding is die ek weet nie hoeveel julle het al probeer sweef nie. Dit kom nie natuurlik vir mense nie, nê. So God was betrokke. Dis nie Jesus wat besluit het, okay, ek gaan op nie. Dis God wat hom opvaar. Die Here kom haal hom en sê, "Hoor, jy kom nou op." En dit gee as te ware sy finale autoriteit om te sê God die God ons Vader erken dat dit wat Jesus gedoen het was genoeg, was reg en ek aanvaar hom. En dis hoekom hemelvaart merkwaardig is. En nou weet ons, is Jesus besig om die plek voor te berei vir ons. Dit het hy vir sy disippels gesê. Nou, dit is nou alles goed en wel. Nou het ek vir julle een baie mooi kort preek gegee oor alles, en, maar nou is ons hier. Is dit nou dit? So, Jesus nou hemel toe, nou wat nou? En hier is waar ek vanavond met jou wil praat. Die beste is nog op pad. Die beste is nog op pad. En dis waar ek vanaand met julle wil praat. Maar eers gaan ons soos altyd opstaan. Staan soms my op en dan hou jy jou Bybel lekker hoog in die lig en ons sê dit. Was dit donderdag aand? Ons kan dit mos op 'n donderdag aand ook net sê. Sê my julle saam. Hou jou Bybel lekker hoog in die lig en sê saam vir my. Dit is my Bybel. Ek is wat dit sê ek is. Ek het wat dit sê ek het. Ek kan doen wat dit sê ek kan doen. Met my mond bely ek. Met my hart glo ek. Dat Jesus die Here is. Amen. Amen. Jy kan jou Bybel oopmaak by Handelinge 1. Handelinge 1 en ons gaan daai gebeure lees. Handelinge 1 vanaf vers 3 waar Jesus opgevaar. Nou ek gaan nie al die verse lees nie. Jy kan dit in jou eie tyd gaan lees. Ek wil net die storie vir jou kry en die tafel dek vir vanaand. Is jy reg? Handelinge 1 vers 3 tot 8. Ek weet daar's 'n klomp mense wat ook nou nog gekyk het. Was daar oor die 80 mense aanlyn. Baie welkom. Is lekker om op 'n donderdag aan ook in jou huis te wees, maar ek moet sê ek is bly julle is hierso vanaand, hoor. So baie welkom. Handelinge 1 vanaf vers 3. Handelinge 1 vanaf vers 3 en ek lees saam met julle in die 83 vertaling. Na sy dood, dis Jesus se dood, het hy aan hulle met baie onbetwisbare bewyse ook getoon dat hy lewe. In die loop van 40 dae het hy baie verskeie geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor die dinge van die koninkryk van God gepraat. Terwyl hy keer saam met hulle aan tafel was, het hulle beveel, moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. En dan vers 8, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en dan tot in die uithoeke van die wêreld. Net daardie paar verse vir vanaand en ons praat vanaand oor Jesus se hemelvaart en die merkwaardigheid daarvan, maar wat nou? What's next? Is julle reg? Want ek wil nou vir julle 'n bietjie verwagting. Hou julle ook van verwagting bestuur? As jy weet wat kom, dan is dit makliker om voor te berei. So ek gaan vir julle daai verwagting bestuur vanaand doen. So waarna kan ons uitsien? Wat's volgende? Is julle reg? Ek het nie vir julle raamwerke uitgedeel nie. Dit is so by the way op YouVersion het ons raamwerk uitgesit as jy daar is. So hier is wat gaan volg. Ek gaan vir jou vier goed gee wat van hier af gaan volg vir die res in die ewigheid. Okay. Wat's volgende vir die van julle wat skryf? Volgende waarvoor ons waarna ons nou uitkyk op die kerkkalender is die uitstorting van die Heilige Gees. Nou op 'n manier is hierdie die enigste van die drie waarna ons terugkyk want dit het reeds gebeur, maar vir hier op hemelvaart kyk ons nou nog vorentoe daarna. En ons lees in Handelinge 1 vers 4 dat Jesus sê vir die disippels moenie weggaan uit Jerusalem nie, maar wag op die gawe van die Vader wat hy beloof het soos julle van my gehoor het. So Jesus het hulle gewaarsku. Hy het al lank al vir hulle gesê die Heilige Gees gaan kom. So hierdie is eintlik 'n besondere net of julle 'n bietjie geskiedenis gee. Jesus sê vir julle moet bly in Jerusalem. Nou, die tyd waarin hulle was Pinkstertyd. Nou, Pinkstertyd is die fees van die weke. In Hebreërs is dit Shavuot, wat eintlik 7 weke is. Nou, wat 7 maal 7? 49, nê? Nee? Nou, plus 1 is
50. Nou 50 in Grieks is penta, dis waar Pentekost vandaan kom. Wat bedoel 50? Dit is 50 dae na Paasfees. En dit was hulle tyd wat hulle die eerste oes moes inbring. So 50 dae na Paasfees was dit oestyd gewees in Israel en hulle moes die eerste oes, hulle heel eerste oes wat hulle ingebring het, raai waar toe bring. Tempel toe. Hulle moes 'n tempel toe bring om vir die Here dankie te sê, om vir die Here dankie te sê. Dit was 'n offer, die eerste deel van hulle oes moes hulle vir die Here gee. Natuurlik was dit dan vir die Lewiete geweest om te geniet, maar dit was 'n manier om vir die Here te wys hy's dankbaar. En hoe wonderlik is dit dat die Heilige Gees nie op Pinksterdag uitgestort word nie om te sê daar's 'n nuwe oes. Daar's 'n nuwe oes. God is besig om sy eerste oes in te samel. En op Pinksterdag word die Heilige Gees uitgestort. Nou ons gaan volgende Sondag daaroor praat. Die Heilige Gees word uitgestort en 3000 mense kom op een dag tot bekering. Nou kan jy dink hulle was almal gedoop. Kan jy dink hoe moet dit wees om 3000 mense te doop? Ek dink dit moet lekker wees. Ek dink dit moet lekker wees. So, dit was waarlik die eerste oes. Dit was waarlik die eerste oes. Nou op 'n manier kyk ons terug want ons kyk nie vorentoe nie. Dis nie asof ons nou 'n verwagting het om te sê, ja, ons kyk uit na dit nie. Nee, want dit het klaar gebeur en dis eintlik die belangrike ding wat ek en jy moet weet. Dis nog nie klaar nie. Dis nog nie klaar nie. Ons is nog besig om die rimpel-effek te sien van die uitsorting van die Heilige Gees elke dag. Weet jy hoe weet ek dit? Want jy's vanaand hier. Jy kom vanaand 7de laan gekyk het, of jy kon dalk nie, ek weet nie, wat wys, konings, of wat, is daar iets wat wys op TV? Ok, maar jy is vanavond hier, jy het gewerk vandag, en jy is vanavond hier, hoekom? Is dit jou vlees? Nee, dis die Heilige Gees wat iets in jou lewe, iets in my lewe gedoen het, om ons te trek, nie om op 'n donderdag aan kerk toe te gaan nie, maar om die Here te soek en om naby aan die Here te wees. Dis die Heilige Gees aan die werk in jou lewe. Wie kan 'n bietjie amen sê daar? OK, dit bring ons by die volgende gebeur. Wat is volgende? So OK, nommer 1 het ons vir mekaar gesê, die Heilige Gees word uitgestort. Dit het reeds gebeur, maar volgende Sondag praat ons daaroor. Die tweede ding waarna ons uitsien, is die verandering van die wêreld. Nou soos ek reeds gesê het, dis nog nie klaar nie, dis nog besig om te gebeur. Ons sien dit, en elke keer, wanneer ek my lewe in diens van die Here stel, dan het ek invloed waar ek is. Julle is die sout en die lig van hierdie wêreld. Jy maak 'n verskil. Want jy kan. Handelinge 1 vers 8 sê, is vir hulle, julle sal krag ontvang. Wat is die Griekse woord vir krag? Dynamos. Dynamos is waar ons die woord dinamiet vandaan kry. En dit beteken plofkrag. Hier is nie sommer net 'n bietjie nie. Hier is nie sommer net jy het goed geslaap, jy staan op en sê, "Nee, ek het krag vir hierdie dag nie." Nee, hier is krag. Dit beteken jy slaan krag. Jy kan dit doen wat die Here jou geroep het om te doen. Dis wat die Heilige Gees in jou lewe doen. Jy is al krag, sê krag. Jy moet sê krag asof jy krag het. Krag. Okay, jy sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en jy sal my getuies wees. Hierdie krag gaan ek nou oor praat. Jy sal my getuies wees in Jerusalem sowel as in die hele Judea, dan in die plek waar geen Jood wil kom nie in Samaria en dan tot in die uithoeke van die wêreld. Nou, kom ons praat 'n bietjie oor die Heilige Gees, net vir 'n oomblik. Ons gaan volgende week meer deeglik as vanaand oor praat. Hierdie is net nie 'n punt, dan gaan ek 'n hele preek daaroor, maar hier's wat ek wil hê jy moet hoor. Die Heilige Gees se taak is nie om jou cosy te laat voel nie. Die Heilige Gees is nie daarom jou, ek voel nou sommer 'n rilling hier. Dis nie wat die Heilige Gees in jou lewe wil doen nie. Dis hierdie krag van die Heilige Gees, nê? Nou hoorie, wat ek nou sê het niks te doen met wat ons hier doen op 'n Sondagoggend wat ons, maar die Heilige Gees se groot taak is nie eens om jou net lekker te laat sing nie. Ook nou lekker gesing. Ek het die Heilige Gees gevoel. Dis nie wat die Heilige Gees wil doen nie. Daar's 'n groot ding wat die Heilige Gees in jou lewe wil doen en dit is die Heilige Gees wil jou meer maak soos Jesus. Dis wat hy wil doen. Ons lees in Romeine 8 vers 29, die wat hy lank tevore verkies het, het hy ook bestem, sê vir jou langsam bestem, om gelykvormig te word aan sy seun, sodat sy seun baie broers kan hê, waarvan hy die eerste is. Ok, so hier is die ding wat die Heilige Gees in jou lewe wil doen is, ek en jy is bestem om gelykvormig te word aan die Here Jesus. Hoe doen God dit? Hy doen dit deur sy seun, deur die Heilige Gees. Ok, so jy het daai. 2 Timoteus 1 vers 7, die Gees wat God ons gegee het, maak ons nie immer slaphartig nie, maar dit vul ons met krag, daar's krag, sê weer krag, liefde en selfbeheersing, dis wat die Heilige Gees in my en jou lewe doen, en dan, die uitvloeisel daarvan is, ek kan nie my mond hou nie,
Ek kan nie my mond hou nie. Ek moet vertel. Ek moet vertel. Ek kan nie stil bly oor die Here Jesus nie. Hoorie, as jy 20 miljoen rand nou wen. Dan sê vir niemand nie. Dis eintlik goeie raad, hoor. Jy gaan sukkel om stil te bly. Baba, iemand gesê, ek sal niemand sê nie, but it will show. Daar sal tekens wees. Ek sal weer my kar vol petrol maak. Nee, is die ding, is al groot, indrukwekkende goed in jou lewe gebeur het, kan jy nie stil bly nie. Net so mag ek en jy nie stil bly oor die Here Jesus nie. Ek en jy moet praat. Waar is almal wat op skool is? Staan gou almal op wat op skool is. Waar is julle? Staan gou almal op wat op skool is. Ek wil net sien. Of op skool ouderdom. Of jy nou homeschool, wat, ok, oom Kassie, miskien is school nie meer oomse ding nie. Julle jong mense wat nou staan, ek wil julle moet verstaan, julle het 'n groot effek op hierdie wêreld. Geef hulle lekker aan 'n klap toe, julle kan sit, dankie. Die Heilige Gees dring ons om oor die Here Jesus te praat, en ek en jy te taak om hierdie wêreld op, dis nou ons beurt, sê amen toe. Dis ons beer, dis my en jou beer. Ons kan nie die geleentheid laat voorbij gaan nie. Ons kyk wat het in handelinge gebeur. Dis nou ons beer, ons moet dit nou doen. Ok, nummer 3. Waarvoor kyk ons uit? So hier, ons speel nou ons rol, nou gaan ons verder vorentoe. Ons het nou gekyk na die verlede, ons gekyk waar ons nou is, nou gaan ons vorentoe. So wat is volgende? Ons gesê, die uitstorting van die Heilige Gees, dit het reeds gebeur. Die verandering van die wêreld, dit doen die Heilige Gees op hierdie oomblik, deur my en deur jou. Ok, die derde ding is, waarna ons uitsien is die wederkoms. Ons sien uit na die wederkoms. In Handelinge 1 vers 11, lees ons hierdie wonderlike woord, so die disciples, hulle staan daar, en baie duidelik, as jy Handelinge 1 tot 11 lees, dan kom jy achter, hulle het dit nie verwag nie. Kijk, hulle het nou al alles gesien, maar dit wat hier gebeur het, het hulle nie verwag nie. Hulle staan en kyk, Jesus opgeneem in die hemel, nou staan hulle en kyk na die hemel. Dis wat hulle nou staan, dis wat staan. En die geleers, die engel verskyn en sê, geleers, waarom staan julle so en kyk na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom soos julle om na die hemel toe sien opgaan. Wat sê die engel vir hulle? Jesus gaan weer terugkom. Daar is 'n wederkoms wat vir ons uitkom. En Jesus het eintlik baie geleer oor die wederkoms. Ek weet nie of julle dit weet nie. Ek gaan net vir julle 5 gelykenisse vertel, maar daar is eintlik baie wat gegaan het oor Jesus se wederkoms. Nou hoekom ek sê wederkoms? Want dit beteken, wat moet gebeur vir die wederkoms om plaas te vind? Iemand moet eers, as ek vir jou sê ek sal weer kom, wat moet ek eers doen? Ek moet eers weggaan. Stem julle saam? En julle kan nou sommer vinnig julle gedagtes laat gaan, maar ek wil net 'n paar aanhaal wat jy dalk nie van weet nie. En een is Jesus wat in Lukas 12 sê, hou die wolke dop. As die wolke saamkom en het word donker, wat beteken het gaan gebeur? Het gaan reën. Jesus sê, so is het met die komst van die seun. Jy sal het kan sien, jy gaan het kan optel. Nog een wat Jesus vertel is, Jesus sê, kyk na die vyeboom. As die vyeboom bot, wat weet jy? Dis nou? Dis lente, die seisoen het gedraai. Net so, sê Jesus, sal die komst van die seun wees. Jylle gaan achterkom, die seisoen het gedraai. Nommer 3, Jesus sê soos die weerlig van die oos na wes oor die hele hemelruim gaan, sê hy, so sal die wederkoms wees van die seun. Nog ene wat jy dalk nie gehoor het, hier is eintlik interessant, Jesus sê, daar waar die aasvol saamdrom, nou weet ek nie wat sy vertaling aan, daar is die karkas, dis nogal 'n bietjie erge een wat Jesus wil sê, maar Jesus sê, as jy sien, daar is aasvols wat saamdrom, dan weet jy, so, wat Jesus eintlik probeer sê is, jy kan ons met die oë sien, jy kan ons met die hart optel, hoor jy, is dit verander, daar is 'n nuwe seisoen wat aangebreek het, en dit sê Jesus alles om te sê, ek kom weer, en dan die 5 dwaase en 5 wyse maagde, ken julle ook met die olie, wat hy gekom het, nou okay, wat ek vir julle probeer sê met die wederkoms is, net soos die hemelvaart is die wederkoms nie 'n nagedagte nie, dis haar fyn beplan, en Jesus het geleer daaroor. Dis nie half en half, okay, wat gaan ons nou doen nie? Wie van julle is so? Wie van julle beplan julle vakansie so? Wat gaan ek nou doen? Kan ons 'n paar van julle, ek weet ons 'n paar van julle. Jy daag op, so ja, wat gaan ons nou doen? Kom, ons gaan doen dit. Wie van julle is beplanners? Jy beplan alles haar fyn. Soveel so dat het amper vir die rest nie meer voel soos vakansie nie. Nou, ek wil net julle moet hoor, hierdie goeders is alles beplan voor die grondlegging van die aarde. Nou, hier is die vraag, waarom dink julle is ons nog hier? Hoekom het Jesus ons nog nie kom haal nie? Hoekom het hy nog nie teruggekom nie?
Ok, die tyd is nog nie reg nie. Ek dink daar's 'n ander belangrike rede. John MacArthur dink ek, dis hy wat dit gesê het, mooi gesê. Hy sê daar's net twee goed wat ons op aarde kan doen wat ons nie in die hemel kan doen nie. Nou is meer, maar hoor hom uit. Hy sê ons kan sonde doen en ons kan sondaars vertel van Jesus. Vir watter rede dink julle is ons nog hier? Om te vertel, ja. Jy moet nie sê sondaar nie, want klink as 'n sonde. Om sondaars te vertel van Jesus. En dis presies wat 2 Petrus 3 vers 9 gesê. Die Here stel nie die vervulling, ek het hierdie vers al baie gelees. Die Here stel nie die vervulling van sy belofte uit nie. Al dink party mense so, nee, hier's die rede. Hy is geduldig met julle omdat hy nie wil hê iemand moet verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. Nou daai is 'n belangrike ding. Want dit beteken ek en jy moet besig raak. Ek en jy kan nie stil sit nie. Ons het met die vorige punt gesê, ek en jy die Heilige Gees. Dit beteken ons het 'n invloed op hierdie aarde. Ons moet hierdie aarde nou omkeer. Nie in ons eie krag nie, maar in die krag wat die Gees van ons gegee het en daarom moet ons besig raak. Hoor julle ouens, ek en jy moenie 'n dag laat verbygaan sonder dat ons nie iewers 'n invloed probeer hê vir die Here nie. Stem julle saam? Ons kan nie net lewe. Ons kan nie net lewe asof ons vir hierdie lewe hier is nie. Ons kan nie. Is nie reg nie. Is nie reg teenoor ons geloof nie. Is nie reg teenoor die Here nie. Is nie dit jy kan nie met integriteit lewe teenoor jou geloof en teenoor die Here om te maak asof daar nie asof hierdie lewe dit is nie. OK. So, ons het werk om te doen. Kan julle amen sê daar? Ons het werk. Ons het werk as 'n gemeente om te doen. En ek is baie opgewonde oor julle want weet ons is 'n gemeente wat al klaar lekker aan die gang is, maar ons moet eintlik daarna streef om elke liewe lidmaat in hierdie gemeente te mobiliseer om iewers vir die Here te werk. Kan julle amen sê daar? OK. So, wat ons hier doen maak saak en ek dink dit is wat ons moet verstaan. Hierdie wat ons doen op Sondag, hierdie wat ons doen op Donderdag, hierdie wat ons doen hierdie week, jeugaande, Vrydag, dit maak saak. Ons skep elke keer 'n geleentheid vir iemand om bedien te word met Jesus. Dit bring my by my laaste ene. So wat is volgende? Ons het gepraat oor die uitstorting van die Gees. Ons het gepraat oor die verandering wat ons moet bring in die wêreld deur die krag van die Gees. Ons het gepraat oor die wederkoms en dan is daar 'n groter en dit is die ewige lewe. En dis waarna ons uitsien. Dis waarna ons uitsien want ons gaan nie vir ewig hier bly nie. Nou, weet ek kan onthou toe ek in my 20's was, in op skool ook. Maar my 20's het ek gedink, "Jene man, eintlik is die lewe lekker." Weet jy, jy kan opspring en jy kan hardloop, jy kan van groot af spring. Jy weet jy, die lewe is 'n fees. En nou is hierdie jaar word ek 45 dink ek. Eers het 50 geword. Nie dat ek dink is 'n probleem nie, maar nou skielik kom jy agter. Hoor jy as jy nou te lank gesit en jy staan op, dan moet jy eers 'n bietjie net eers jou rug 'n bietjie strek. Wie moet dit ook doen? Dis net ek. OK, daar's 'n paar. Dankie Kenny. En dan kom jy agter, OK, jy is nie meer 25 nie. En ek dink soos jy ouer word, nê, dan kom jy agter my die liggaam, weet daar begin aanvanklik as jy uit die kar uit klim, dan dink jy is die deur wat skweek, dan kom jy agter is jou been wat geskweek het, weet Q20 daar in jou been en soos jy aangaan, gaan jou liggaam al agter. En die rede daarvoor is want ons liggaam het 'n vervaldatum. En dis 'n moeilike ding om te begryp en om te prosesseer want ons ontken dit. In Johannes 5 vers 13 en daar's 'n onsekerheid lê. Johannes skryf en hy sê hierdie brief skryf ek vir julle sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, julle wat in die seun van God glo. OK. Ek gaan vir die volgende 3 minute baie belangrike goed sê. En ek bid sodat die Here vir my sal help dat hierdie die hoogtepunt is van die boodskap vanaand. Die dood het nie die laaste sê nie. Die dood het nie die laaste sê nie. Nou, ongelukkig, soos hulle in Engels sê, it's an inconvenient truth. Maar almal van ons, as Jesus nie gou terugkom nie, gaan dood. Almal gaan. As ek by begrafnis of 'n roudiens is, dan het hulle gewoonlik so groot foto met 'n kers wat brand van die ou wat, van die vrou wat oorlede is. En dan sê ek, weet jy, as Jesus nie gou kom nie, is dit net 'n kwessie van tyd of ons het so 'n diens vir almal en elkeen van ons. En alhoewel ons nie hou van daai gedagte nie, ons dink nie daar nie, is dit die absolute reine waarheid. En Paulus sê, dis asof ons die nuwe lewe bo die ou lewe wil aantrek. Ek bedoel, wie van julle bid dat die wederkoms in jou tyd is? Verbeel jouself, jy word 84 en 'n half. En daai aand, net voordat jy in die bed klim, skeer die hemel oop en Jesus kom terug. En jy hoef nie dood te gaan nie. Ek is nie bang om dood te wees nie. Ek hou net nie van die idee om dood te gaan nie.
Ek weet nie wie van julle is daar nie. En so sê Paulus, Paulus beleef jieself, hy sê, dis asof ons die nuwe lewe bo die ouwe wil aantrek. Ons wil nie weer hierdie proses gaan. Nou, daar gaan 'n generasie wees, wat het nie nodig gaan hê om te doen nie. Ons weet nie of het ons is. Dit kan wees, en ons sal dankbaar wees as het is. Maar hier is wat aan die ander kant van dit wag. Vir die wat Jesus Christus aangeneem het, en in hom glo, en in hom vertrou, wag die ewige lewe. En miskien wil ek 'n paar sekondes met jou praat oor dit wat ek nie eintlik weet nie. En dit is hoe lyk die hemel. Terwyl ek voorbereid het, gedink ek, wonder hoe gaan ek vir jou beskryf lyk die hemel. En ek gedink, ek wil begin by die aarde. Wanneer ons die aarde vat, en die van julle wat al gereis het en op mooi plekke gesien het, sal weet, hierdie aarde is gemaak vir die mens. Jy kan dit sien. Jy kan dit sien. Die gravitasie is reg vir ons om te lewe. Die mengsel van suurstof en stikstof en al die gasse, ek het nou nie wetenskap hierom vir julle alles dit te vertel nie, is reg vir die mens om te lewe. Die voedingswaarde van die goed om ons, wat ons moet eet, is reg vir ons. En die mens is die enigste wese wat as jy hom nou van die aarde af wegvat, kan die aarde aangaan. Hy gaan nie 'n effek hê op die, om die woord te sê, gaan waarskynlik 'n positiewe effek op die ekologiese stelsel hê, want die mens kan dit nogal, maar wat vir jou sê eintlik, dat die Here het die mens die kroon gemaak. Ons hoef nie te wees nie. Die Here het ons gemaak om hierdie te heers. En hierdie aarde is gemaak vir my en jou. Wanneer ons kyk na hierdie aarde, dan weet ons, dis reg, dit pas die mens, hoe gebroken dit ook al is, hoe stikken dit ook al is, ek en jou, ons liggame, en die mensdom, ons kan sien die aarde pas by die mens. Stem julle saam? Ek glo dat die hel 'n realiteit is. En ek glo regtig met my hele hart, die hel is nie eerste gemaak vir mense nie. Die hel is deur God ontwerp vir Satan en sy demone. Maar die skrif maak het baie duidelik dat almal wat Jesus Christus verwerp het, gaan dieselfde straf deurgaan. Ek glo dit. Wat ons in hierdie lewe doen, maak saak. Net soos wat die aarde gemaak is vir die mens, moet ek vir julle sê, die hel is nie gemaak vir die mens, dit is 'n verskriklike, verskriklike plek om te wees. Net uit wat ek lees, kan ek net sien, dit is 'n gruwelike plek om te wees. Waar die aarde gemaak is vir die mens, en jy kan dit sien, die hel is nie gemaak vir die mens, dit is 'n gruwelike plek om te wees, is die hemel ook nie gemaak vir die mens nie. Om die waarheid te sê, dis so heerlik. Dis gemaak, dit pas by God. Dis hoe heerlik dit is. Die hemel is so heerlik, dat Johannes in Openbaring dit sien, en hy hardloop uit woorde uit. Hy kan dit nie beskryf nie. Hy sê, dis soos, wat is die waardevolste ding wat ek kan dink? Ek kan dink aan goud. Goud is die, man, die plaveisel daar is van goud gemaak. Dis hoe wonderlik dit is. En dis maar net omdat hy nie woorde het om te beskryf nie. Hy sê, hoorie, die diamante wat ons duisende rande voor betaal om in 'n ring te sit, man, hulle sit dit sommer in die pilare daar en skitter en dis die goed wat ek en jy as hoogs waardevol ag, goud en diamante en edelstene, word algemeen sommer gebruik in die publieke spasie, want so algemeen en min werd is dit sy belewenis van die hemel. Die hemel pas by God. Die hemel is so wonderlik, dat hierdie mens, hierdie vlees van my en jou, God het besluit, die vlees is, sal het nie kan waardeer nie, ek gaan vir jou 'n nuwe verheerlikte liggaam gee, een wat nie gaan siek kan raak nie, een wat nie kan dood gaan nie, een wat nie kan huil, hoef te huil nie, een wat vir ewig kan lewe, kan hierdie liggaam van jou ewig lewe, nee, kan nie, God gaan vir ons 'n nuwe liggaam gee, wat ewig kan lewe, so dat ons 'n liggaam het, wat pas by daai heerlikheid. Ek wens ek het beter woorde gehad om die hemel te beskryf, maar ek wil gou vir jou dit sê. As jy glo in die Here Jesus en jy hou vas aan hom vir jou verlossing, as jy jou laaste asem hier uitblaas, dan is dit waarna jy gaan. Ek wil afsluit met 'n paar verse. Ken of jy kan vorentoe kom. Miskien wil ek net die verwagting in jou hart regkry. Ek kan onthou, en ek is nou eerlik met julle, toe ek Openbaring lees, die eerste keer as jong gelowige, was ek nie beïndruk met die hemel nie.
Ek moet waarheid te sê, toe ek verstaan, begin agterkom wat Johannes beskryf, toe was ek effe teleurgesteld in die hemel. Ek moet vir julle sê, want ek het nie behoefte om op goud te loop nie. Dis nie die behoefte wat ek het nie. En tot ek begryp het, dat Johannes probeer iets heerlik beskryf, en hy het nie die regte woorde om dit te beskryf nie. Jy gaan nie teleurgesteld wees met die hemel nie. Die engel sê vir die disippels, luister net soos, wat Jesus julle om sien opgaan het, so gaan hy terugkom om julle te kom haal. Romeine 8 vers 18, ek is daarvan oortuig, sê Paulus, dat die lyding, die seer, die siekte, die swaar kry, die negatiewe goed wat nou in jou lewe is, die elke dag se stryd teen sonde, om staande te bly in die Here Jesus, ek is oortuig dat die lyding wat ons nou moet deurgaan, nie opweeg teen die heerlikheid, wat in God vir ons in die toekoms sal aanbreek. Wie kan amen sê daarop? Johannes 14 vers 1-3, julle moet nie ontsteld wees nie, dis nou woord vir jou vir vanavond, glo in God, Jesus sê dit, glo ek in my, in die huis van my vader is al baie woonplek, as dit nie so was, jy sou ek nie vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek gereed te kry nie, en as ek gegaan het, en vir julle plek gereed gemaakt het, kom ek terug, en sal julle neem, so dat julle kan wees, waar ek is, dis die Here se belofte vir my en vir jou vanavond, nou kyk, wat sê ons vanavond, waarmee stuur ek jou vanavond huis, hemelvaart, herinner vir my en jou, dis ook nie oor nie. Hoor jy, dis ook nie oor nie. Dis ook nie oor nie. Hierdie storie is ook nie klaar nie. Ek weet nie hoeveel jare het jy oor nie, maar jy lewe nog, so dis ook nie klaar nie. Amen. Die Here is ook besig met jou. Hierdie is ook nie laaste hoofstuk nie. Die beste is nog op pad. Amen. Die beste is nog op pad. So ouens, kom ons spring aan die werk. Kom ons spring aan die werk. As jy weet, morgen gaan jy op vakantie, maar jy het nog een groot klomp werk om vandag te doen, is jy gemotiveerd om dit te doen? Ja, jy weet, ons morgen gaan jy op vakantie. Ek en jy weet, ons is vir ewig en ewig by die Here. Kom ons belê ons lewe hier op aarde, in die koninkryk. Is jy in? Dit is my hemelsvaart boodskap. Dit sê, die Here kom terug. Hy kom terug om ons te haal. Maar ek en jy moet aan die gang kom. Ons moet aan die werk kom. Ons het werk om te doen.